Baie welkom by die 11de fysiese wetenskaples. Ek is Nadia en hierdie is juffrou Kloppers. Ben en Andre. So net 'n paar ooreenkomste tussen ons drie leerders. So ons bly op dieselfde dorp. Ons al drie was koshuisbrakke voor lockdown en ons is al van graad 4 af in dieselfde klas. Baie dankie Nadia. Ons begin vandag met drie sessies oor sure en basisse. Nou, om sure en basisse te kan verstaan, moet jy 'n klomp woorde kan verstaan. So ek deel graag die aanbieding met julle. As ons na hierdie eerste skyfie kyk, dan sien ons Pokkie is baie bekommerd want daar's baie woorde wat hy moet leer. Nou, 'n persoon het eendag gesê die verskil tussen 'n gemiddelde leerder en 'n slim leerder is die slim leerder verstaan 2000 woorde meer as die gemiddelde leerder. So ons gaan vandag en in die volgende sessie probeer om vir julle 'n hele paar van woorde by te leer om daai 2000 woorde op te maak. Ek gaan nou vir my drie leerders vra, hulle moet elkeen twee woorde kies wat hulle aan die einde van die les weer vir ons gaan verduidelik. Nadia, watter twee woorde gaan jy kies? Juffrou, ek sal die definisie van 'n amfolie en dan van sure en basisse. Goed reg. Ben, wat gaan jy kies? Proteolise en ionisasie, juffrou. OK, proteolise en ionisasie en aanry? Ek sal dissosiasie vat, juffrou, en sterk en swak suur. Ok, so julle moet nou spesiaal mooi luister na die woorde wat julle gekies het. Julle moet verkieslik na al die woorde mooi luister. Voor ons begin, is dit nog goed wat jy mooi moet verstaan. Hoe lyk 'n hydronium ioon? Hoe lyk 'n Hoe lyk 'n hydronium ioon? Hoe lyk 'n hidroksied ioon en hoe lyk 'n waterstof ioon? Nou, 'n waterstof ioon, as hy gaan vassit aan 'n watermolekuul, dan kry ons 'n hydronium ioon. En as jy mooi jou graad 11 werk onthou, dan noem ons, wie kan vir my sê, as 'n waterstof gaan vassit aan 'n watermolekuul, wat se soort binding kry ons dan? Kan een van julle daai naam onthou? Dis reg, dankie Andre, 'n datief kovalente binding. Want die waterstof gee 'n leë orbitaal en die een van die alleenpare op die suurstof van die watermolekuul gee die gedeelde elektronpaar. So die hydronium ioon, 'n hidroksied ioon en 'n waterstof ioon. Nou die eerste een is ionisasie. Ben, is dit wat jy gaan onthou? Ja, juffrou. Ek wil dit graag in hierdie prentjie vir jou illustreer. As jy 'n prentjie van 'n woord het, dan onthou jy dit mos nou makliker. So ionisasie beteken ione moet vorm. Nou as ons 'n watermolekuul het, water is 'n molekuul, dis nie 'n ioniese stof nie. HCl is 'n molekuul. Nou ionisasie beteken van hierdie twee molekules maak ons twee ione. So hierdie waterstof gaan oor die H+ gaan oor soontoe. En dan bly hier net 'n Cl- oor en hier's 'n H3O+. Dis wat ionisasie is. Nadia, lees net vinnig gou vir ons die paragraaf. Dis min of meer wat ek nou gesê het. OK, is reg, juffrou. Sure en ammoniak reageer chemies met water om ione te vorm. Die polêre kovalente molekuul en die polêre watermolekuul se teenoorgestelde pole trek mekaar aan. Die polêre kovalente molekuul trek die waterstof van die watermolekuul so sterk aan dat die waterstof wegbreek en 'n negatiewe hidroksied ioon agterlaat. Die positiewe waterstof bind met die kovalente molekuul om 'n positiewe ioon te vorm. Die ione versprei eweredig deur die oplossing. So dis mooi in woorde gesê. Daai waterstof gaan oorspring. Ons gaan twee ione kry. In die geval is dit 'n Cl- en 'n H3O+. As ons die ammoniak een vat, NH3 is ook 'n molekuul water. Wat gebeur hierso?
die H plus spring oor en ons kry NH4 plus. Daar is een plusie weg. NH4 plus plus OH minus. So daar vorm twee ione, hulle versprei rond in die oplossing ewerredig. Dit is ionisasie. Nou ons volgende een is dissociasie. Nou dissociasie bestaan die stof reeds uit ione. En hy dissocieer net. So wat gebeur hierso? Sê nou maar ons het natriumkloried, wat reeds uit natriumione en klorione bestaan, wat in een kristalrooster gebind is. Dan gaan sit die negatieve kant van die watermolekuul vast aan die positieve ion. En die positieve kant van die watermolekuul gaan sit aan die negatieve ion vast. En hulle trek hulle uit die kristalrooster uit, sodat die ione in die oplossing kan versprei. Nou, die bindings in die ioniese kristalle breek en die ione versprei in die oplosmiddel. Dit is een fysische proces en nie een chemische proces nie, terwyl ionisatie een chemische proces is. Nou, Ben, lees vir my, daar is nou nog een woord wat inkom, hydrasie. Lees eers gauw vir my en dan gaan ek verduidelik. Hydrasie van plaas. Die negatieve kante van die polaire watermolekule oriënteer hulle self na die los positieve ione. Die positieve kante van die polaire watermolekuul oriënteer hulle self na die los negatieve ione. So word die ione positief of negatief omring met water. So dis mis nou 'n mooi verduideliking van die prentjie. So die woord hydrasie, wat julle al by organiese chemie ook gehoor het, hydrasie beteken dit. Hydrolyse, gaan ons later leer, beteken iets anders. Hydrasie is net een speciale naam vir dissociasie waar water betrokken is. So, ek wys net gauw weer, protolyse, ag, ionisasie lyk so, daai prentjie, dissociasie lyk so. Nou kry ons twee definisies van sure en jy moet al twee definisies ken. Die Arrhenius definisie van sure en basisse is 'n suur is 'n stof wat waterstofione of hydroniumione en jy weet nou hydroniumione is maar net 'n watermolekuul met 'n H+ wat aan hom vaszit vorm wanneer dit in water oplos. En basisse is stowwe wat hydroksiedione vorm as dit in water oplos. Nou hierdie model het ons het goed gewerk in meeste van die gevalle. Maar daar was tekortkominge. Dit kon nie ammoniak verduidelik nie. As ammoniak in water oplos, kon dit nie verduidelik. Hy kon nie ammoniak sê, hoekom is ammoniak in basis nie? Wanneer sure en basis in mekaar neutraliseer, is die oplossing nie altyd neutraal nie. Nou daai kom ons in die derde sessie by, dis 'n belangrike ding. Ons dink by die eindpunt is die pH 7, die pH is nie altyd 7 nie, en ons gaan dit verduidelik. En Arrhenius se model kon dit ook nie verduidelik nie. En dan baie metaaloksiede is onoplosbaar in water, toch neutraliseer hulle metaaloksiede sure. So metaaloksiede neutraliseer die suur, maar dan ons kry nie lekker die hydroksiedione nie. So dis die tekortkominge van die Arrhenius model. So toe kom daar die volgende model, die Lowry die Bronsted-Lowry definisie. Nou die story is dat die twee persone in twee verskillende dele in die wêreld gesit het en gelyktydig op hierdie definisie afgekom het en toe benoem hulle dit na al twee toe. En dis 'n baie kort en maklike definisie. 'N suur is 'n protonskenker, so die sure gooi die protone en die basis ontvang die protone. Nou, hoekom praat ons, Ben, kan jy vir my sê, hoekom praat ons van protone, maar ek skryf in hakkies 'n waterstofioon? Wat het die twee met mekaar te doen? Want 'n waterstofioon is dit is wat 'n suur en 'n basis vorm, mevrou. Dit is ja, en as ons 'n waterstofioon het, beteken dit hy klaar 'n elektron weggegee of opgeneem? Vra jy vir my? Ek vra dit, ja. Opgeneem, mevrou. As hy 'n elektron opneem, 'n elektron is negatief. Nee, dan moet hy ekstra negatiewe sê. O, ek het hem bygekry, bro. Dit is positief.
hy het die elektron weggegee sodat die protone die meeste is. So as ons op die periodieke tabel kyk, hier het ek vir jou die verskil. En waterstof ion het mos een elektron hier, hy het net een elektron, hy is die eerste een, en dan het hy in sy kern een proton. So as hy hierdie elektron weggee, dan vorm daar 'n H+. En wat is dan oor? Dan is eintlik net die proton in die kern oor. So 'n waterstof ion is 'n proton. Dis 'n waterstofatoom wat sy een elektron weggegee, toe bly daar niks elektrone oor nie, daar bly net die proton in die kern oor. So dis hoekom ons by hierdie definisie sê 'n suur is 'n proton skenker. Ons kan ook sê 'n suur is 'n H+ ion skenker en 'n basis is 'n ontvanger. Nou protolise. As ons na die woord protolise kyk, dan moet dit iets met 'n proton te doen hê. Ons het nou net uitgevind 'n proton en 'n H+ is presies dieselfde. So as ons sê protolise, dan gaan dit iets oor die oordrag van protone. En hier, wat gebeur hierso? HCl, as ons kyk, hier staan HCl, daar staan Cl-. Dit beteken hy het sy H verloor. Hier staan H2O+, hier staan H2O, daar staan H3O+. So hy het 'n H bygekry. So wat het hier gebeur? Die H+ is oorgedra van die HCl na die H2O. So protolise is die oordrag van waterstofione of die oordrag van protone. En as dit alles wat jy van die les onthou is, suurbasisreaksies is protolise, dis protonoordrag. Dis wat protolise is. Kom ons kyk gou nog 'n voorbeeld. As ons HCl en NH3 het, wat ammoniak is, HCl gaan na Cl- toe, so hy gee sy H weg, maar die H kan nie net weggegee word en dit hang daar in die lug rond nie, dan dit sal net weggegee word as 'n ander verbinding dit opneem, en NH3 neem dit op om NH4+ te vorm, so hier word die proton weer oorgedra. So protolise is protonoordrag. En dit is wat sure en basisse is. Nou moet ander iets wat ons moet kan doen, ons moet gekonjugeerde suurbasispare kan wys. So ons moet sê watter twee hoort by mekaar. Nou ek gaan die eerste een doen. NH3 gaan na NH4+ toe. Aanry het NH3 'n proton opgeneem in die proses of het hy 'n proton afgegee? Hoe sê jy? Hy het 'n proton opgeneem. Hy het opgeneem. So iets wat 'n proton opneem, is dit 'n suur of 'n basis? NH3 gaan net jy dis 'n basis. So daai is 'n basis en ons sê NH4+ is sy gekonjugeerde suur. Sien jy, ek skryf by al twee eenetjie. Dit beteken hulle is paar nommer 1. Die basis en 'n gekonjugeerde suur. Nou, as iets 'n sterk basis is, dan sy gekonjugeerde suur swak. Maar ammoniak is 'n swak basis. So sy gekonjugeerde suur is sterk. HNO3 gaan na NO3 minus. Nadia, HNO3, verloor dit 'n proton of kry dit 'n proton by? Verloor jy, juffrou. Dit verloor. So HNO3 is 'n wat? 'N suur of 'n basis? 'N suur, juffrou. So nou skryf ek hierso 'n A2 en daar skryf ek 'n B2, want dis 'n paar nommer 2. En dis die suur met sy gekonjugeerde basis. En hierdie is 'n sterk suur. Ons gaan net nou kom by die definisies van sterk en swak sure. Dis 'n sterk suur, so sy gekonjugeerde basis is swak. Wat ja, ons gaan net nou daai definisies doen. So Ben, noem vir my die eerste
suurbasis paar hier in die tweede reaksie? HBr en die Br. En sê mooi Br minus, want jylle moet ook nie vergeet, ja. Op, nee, as jy net Br skryf, dan is het mos nou verkeerd, dis Br minus. Nou, Ben, HBr, is hy een suur of een basis? Een suur, vrou. Hy is een suur, want hy gaan sy proton weggeen. So ek sê, dis die eerste paar wat ons het, dis die gekon, ach, dis die een daai. Dis die suur en dis die gekonjugeerde basis. Ben, sê sommer die tweede paar ook vir my. Die ander twee, vrou. Ja, die ander twee. Oké. Okay. CH3O minus, is dit een suur of een basis? Een basis, vrou. En ons noem, ons gee hom die, hy is die tweede paar. En dan is dit sy gekonjugeerde suur. Nou, ja, nou, jylle moet mooi kyk, ek kind het eendag met my gestry en die mens kan lach daar oor, maar die suurbasispare is nie noodwendig nommer 1 hier en nommer 1 daar en nommer 2 hier en nommer 2 daar nie. Jy moet mooi gaan kyk, wat gebeur met die verbinding? Die derde een, Nadia, of nee, dis, ja Nadia, sê vir my die sier, eerste suurbasispaar hier so, by die derde een. Ok, so CO32 minus. Ja. En HCO3 minus. Goed, en wat is CO32 minus? Dis die basis, juffrou. Dis die basis, en daai is sy gekonjugeerde C. En dan soos Andre of Ben sê, dit is aan die volgende twee woord by mekaar. So sien julle, ek het hierdie een nou met die doel so geskryf, dis die eerste en die laaste een, en die tweede en die eerste een. So in hierdie geval, Nadia, is water een suur of een basis? Een suur, juffrou. Dis een suur. Dis een suur en sy gekonjugeerde basis. As jy mos nou mooi kyk, moet hierdie kant, kan nie al twee sure wees nie, want die een moet die proton afgee en die een moet die proton opneem. So, een gaan een basis wees, een is sier, en aan die kant gaan ons een sier en een basis kry. Ek sien nie, ek een getallekie verkeerd, dit moet een twee wees. Hier het ek vir julle die mooie, dit daarom mooier, dat jy die pare beter kan sien. Goed, dis gekonjugeerde sier basispare, en dit wys eindelijk ook protolyse. Dit wys dat die proton afgeneem en afgegee en opgeneem is. Nou kom ons by een amfoliet. Een stof wat as een suur of een basis kan reageer, is een amfoliet of staan bekend as een, is amfoproties of staan bekend as een amfoliet. Nou in hierdie prentjie het ek probeer wys, as ons water in die glas het, water kan protone opneem en water kan protone afgee. En jy moet dit met vergelykings kan wys. Jy moet kan sê water, vuiltjie, kan opbreek in een H plus en een OH minus. Een waterstofioon en een hydroksiedioon. Of water kan een proton opneem en dan kry ons een hydroniumioon. Hier tree water as een basis op, daar tree water as een suur op. Ons nog so, ons kan nog twee voorbeelde doen. Toon deur chemiese vergelykings aan dat die volgende twee stowwe as amfoliete kan optree. Nou aanry. As jy nou moet wys dat HSO4 minus as 'n amfoliet kan optree, sê vir my, wat sal jy skryf? Wat, hoe sal jou twee reaksies lyk? Juffrou, ek sal sommer eerste die suur doen, waar ja. Ons nou die proton skenk. So dan sal hy nou ja. Net van die HSO4 minus na pylkie dan H plus, plus SO4. Minus. En wat gaan daai, hoeveel minus gaan SO4 wees? 2, juffrou. Mooi, baie mooi. Hier het ek het geskryf, HSO4 minus, gaan na SO4 2 minus en na H plus. Nou, as jy wonder of jou tekens reg is, die totale lading aan die kant is minus 1. So die totale lading aan die kant moet ook minus 1 wees. Dis minus 2 plus 1 geef jou minus 1.
hier het ons die een, nou het ek jy vir jou kans gegee daarvoor, maar hier is hy nou, HSO4 minus plus H plus, so my totale lading is 0. Geef vir jou H2SO4. En H2PO4 minus, as hy 1H weggee, dan bly daar nog 1H oor. Plus H plus. En die lading word 2 minus. Plus die plus geef vir my 1 minus. En as hy as 'n basis optree, neem hy die H plus op. My totale lading aan die kant is 0, so dit moet aan die kant ook 0 wees, dan kry ek H3PO4. So jy moet kan wys hoe 'n stof as 'n amfoliet optree. Deur te wys, hy kan jy met die definisie ken? Ja. By daai negatiewe getalletjie bo, kan mens die minus voor die getal sit of moet hy agter hom wees? Ek is nou seker die skuldige, ek skryf hom baie keer voor. Maar die boeke skryf, ek dink die heel regte manier is om hom agter te skryf. Maar ek dink nie dat dit enige verskil kan maak. Alright. Nou kom ons, ek het gesê, ons gaan by sterk sure en swak sure kom. Sterk sure ioniseer volledig in water. En nou sien jy, hoekom is dit belangrik dat ons weet wat ionisering is? En vorm 'n hoë konsentrasie van H3O+. En nou gaan ons sommer ons kennis gebruik van chemiese ewewigte. Hierdie is 'n omkeerbare reaksie. Hier vind protolyse plaas. Maar 'n sterk suur het baie meer produkte as reagense. So daar gaan baie meer H3O+ ione wees as HCl en water. En as ons ons berekeninge op skool doen, dan veronderstel ons die die reaksie het volledig na regs plaasgevind. So sure ioniseer, ons weet dit. En hulle ioniseer omtrent volledig. So Nadia, as jy 'n ewewigskonstante vir die reaksie moet skryf, sal die ewewigskonstante van 'n sterk suur groter as 1 of kleiner as 1 wees? Groter as 1, juffrou. Groter as 1, want ons sê as hy groter as 1 is, dan lê ons ewewig ver na regs. Hy gaan sommer baie groter as 1 wees. Voorbeelde, soutsuur, swavelsuur, salpetersuur. Nou hier wil ek vir jou wys, het ons probeer op die prentjie, as jy dit in, vir jou gaan help, alles het in, by soutsuur in ione opgebreek. Hy het alles geioniseer. Maar by 'n swak suur, waarvan 'n waterstofvloriet 'n voorbeeld is, het party van die waterstofvloriet nog molekules gebly en net party het opgebreek. Goed. Ek sien, wag, ek kan skryf hierso. Hier moet so 3 minusse by wees. In die oplossing. Kom ons maak hom, dan is hy nou heeltemal reg. 3 fluoried ione. En die ander het gebly, het molekules gebly. So swak sure ioniseer onvolledig in water en het 'n lae konsentrasie van H3O+. En ons organiese sure wat julle in die begin van die jaar gedoen het, etanoosuur, oksaalsuur, HF, dis allemaal swak sure. Hulle ioniseer swak. So, daar gaan die ewewigskonstante gaan kleiner as 1 wees. Die ewewigskonstante gaan baie klein wees. Want hulle gaan meeste, hulle gaan in hierdie vorm bly en min gaan opbreek om daai vorm te vorm. Dieselfde met die sterk sure en die sterk en swak basisse. Maar nou gebruik ons mos weer die woord dissosieer. Andre, kan jy sê, hoekom gebruik ek dissosieer en nie ioniseer? Wat is nou weer die verskil? Enige een kan sê, wat is die verskil tussen dissosieer en ioniseer? Wel, juffrou, by dissosieer breek hulle mos op die die stof, dit breek op. Die hy klaar ione, hy bestaan klaar uit ione, hy breek net op in sy ione. So dis hoekom ons sê basisse is dissosieer want hulle is klaar ioniese stowwe. Al basis wat ioniseer is ammonia.
daarom staan hier dissocieer en ioniseer, want ammoniak is een zwak basis. So ammoniak ioniseer, maar al die ander dissocieer. En dit is precies diezelfde als bij die sieren. Allemaal breek op bij een sterk basis, breek allemaal op in die ione en beweeg rond in die oplosmiddel, maar hier breek net partij blij in hulle molekuulvorm. Nou, sierbasisreaksies, hieroor gaan ek net vinnig gaan. Dit kom nou uit jou graad 9 werk, en verlede jaar het ons weer, toe jy ons sier en basis gedoen het in graad 11, het ons daar aan geraak. Jy moet maar die rympies ken. Een sier plus een alkalie geef jou sout en water. Een sier plus een metaloxied geef jou sout en water. Een sier plus een metaal, dis die een wat bietjie verskil, geef jou sout en waterstofgas. Een sier plus een karbonaat geef jou sout, water en koolstofdioxide. Nou somme net om bietjie daai extra kennis te hê. Wie van julle kan vir my dit sê, hoe gaan ons toets of daai gas waterstof is? Ek soek nou die toets vir waterstof en die toets vir koolstofdioxide. Juffrou, is dit hier daai melkerige water? Wat die ene is die koolstofdioxide? Koolstofdioxide, nee? Maak helder kalkwater melkerig. En waterstof, wat gebeur? So as ons hierdie gas borrel deur helder kalkwater, dan sal hy melkerig word, daar vorm 'n neerslag. Hoe toets ons vir waterstof? Juffrou, is dit nie die brandende houtsplinter nie? Gaan wat doen? Die gloeiende houtsplinter is by suurstof. Dis by suurstof. Die gloeiende houtspaander sê hulle mos sal aan die brand slaan as jy hom in suurstof sit. Nou is ons nog net waterstof sit. As ons waterstofgas aan die brand steek, ons hou 'n vuurtjie daar naby, dan maak hy 'n plofgeluid. Dan maak het 'n plofgeluid. Sommer net om bietjie daai kennis wat jy bietjie diep weggewer het uit te haal. Goed. Nou gaan ons 'n paar kort vragies doen oor al die terme en dan gaan ek die drie kandidate toets op hulle kennis van dit wat hulle moes onthou. Die eerste een, Ben, ek gee vir jou die eerste een. Voor jy na die antwoorde kyk, daar het ons 'n reaksie en hulle vra watter een van die volgende pare is 'n gekonjugeerde suurbasispaar. Ben, sê vir my die eerste paar. HCO3 minus. Ja. En CO2 minus. Of CO3 2 minus. Dis reg. En dan soos jy nou sê, dan moet daai twee die ander paar wees. So ja. Nou gaan kyk jy. Doen eers dit, dan gaan kyk jy. HCO3 minus kan nie saam met hom gaan nie. HCO3 minus en CO2 minus het jy gemerk, so dit lyk of dit die regte een is. H2O en HCO3- werk nie saam nie, daai twee werk ook nie saam nie. So B is jou antwoord. Dan nommer 2, die volgende reaksie is 'n Bronsted-Lowry suurbasisreaksie. So nou moet jy in jou kop hê, wat is die definisie van 'n Bronsted-Lowry suurbasisreaksie? Daar word H+ heen en weer gegee. Die rede vir die reaksie om 'n suurbasisreaksie geklassifiseer te word is, so jy moet nou die definisie in jou kop hê. NH3 ontvang 'n proton. HCl ontvang 'n proton. En dan skryf hulle van elektrone. Nou aanry, watter weet ons is somme verkeerd? Die elektrone, juffrou. Ja, want 'n suurbasisreaksie gaan nie oor elektrone nie. Dit gaan oor protone. So dit moet een van die twee wees. Nou is hierdie kant so geskryf en jy moet weet NH4 plus en Cl minus. Dit is waaruit hierdie verbinding bestaan. Al skryf hulle hom so. Kan moet jy hom in sy twee ione kan skryf. So wat gebeur met NH3 na NH4 toe aanry? Hy ontvang 'n proton, juffrou, van HCl. So, dit is NH3. NH3 ontvang 'n proton, so dit lyk of dit reg is. Wat doen HCl? Ja. Hy skenk die proton. So daai woord is verkeerd. So A is die regte.
Beskou die reaksie wanneer die gebalanceerde vergelijking hieronder voorgestel word en hulle vra weer gekonjugeerde suurbasis paar, hulle vra dit baie keer. Andrei, doen sommer vir my hierdie een ook. Segel vir my die eerste paar. H3PO4 en H3O plus. Kyk mooi. O, jammer vir die volgende een langsom. Daar sy. En dan moet daai twee by mekaar wees. Alright. So, ons weet, dis een paar en dis een paar. So, hier is H3O plus en H2O, hy lyk reg. HPO4 in water kan het nie wees, jylle stel, is al twee reagense. H3PO4 en H3O plus ookie. En H3O plus en daar een, hulle is al twee producte. Maar luister mooi vir my, merk dit voor jy daar goed gaan lees, want mense oog maak so makkelijke fout. Nou, as jy dit so duidelik gemerk het, dan gaan jy die regte antwoord sê. Nommer 4. Beskou die volgende reaksie. Nou, as jy na die reaksie kyk, en nou gee hulle vir jou klomp goed nie. So ek sal gaan en ek sal sê CH3 en H2, dis nie eintlik 'n verbinding wat jy al gesien het nie. Vorm dit, ek kan dit sien. Nou Nadia, wat het met CH3 en H2 gebeur om daar te kom? Juffrou het 'n proton ontvang. Hy het 'n proton ontvang. En wat het met water gebeur om tot daar te gaan? 'n Proton afgegee. Hy het 'n proton afgegee. So eerstens, niemand het gesê dis 'n suurbasisreaksie nie. Jy moes nou vir jouself sê dis 'n suurbasisreaksie, want die volgende hoofstuk gaan oor redoxreaksies. Dis waar elektrone heen en weer gegee word. So jy moet vir jou dit kan uitken, wanneer het ons nou een redoxreaksie en wanneer het ons een suurbasisreaksie. So dis hoekom ek sê, gaan van hier na hier en besluit wat het met hierdie verbinding gebeur. So CH3 en H2, wat het met CH3 en H2 gebeur, Nadia? Juffrou, hy het opgetree as 'n protonontvanger, so weer. Hy het opgetree as 'n protonontvanger. Hy het 'n proton opgeneem. So dit oksideer en reduseermiddels gaan oor elektrone. Wat jene weer gegee word, so hy het nie geskenk nie, hy het 'n proton ontvang. Ons laaste vraagie. Oorweeg die reaksie voorgestel deur die vergelyking hieronder. Die sterkste basis in die reaksie hierbo is, nou kom ons gaan eerst bepaal, Ben, watter een is die basis, of watter verbindings is basisse. So, sê Ben, sê vir my die eerste suurbasis paar. H3PO4 ja. En H2PO4 minus. Dis hy. En dan is daai die ander paar. Nou is H3PO4 een suur of een basis? Een basis. Wat het H3PO4 gedoen om aan die kant te kom? Een proton afgegeen. Dan is dit een? Sier. As hy een proton weggee, is hy een sier. So dis ons eerste paar. So daar is ons eerste basis. Wat het met HCO3 minus gebeur om aan die kant te kom, Ben? Een proton ontvang. En dan is hy, dan is HCO3 minus in? Een basis. Een basis, want hy ontvang een proton. En daai is sy maat. Dis sy gekonjugeerde C. So nou moet, een van die twee antwoorde is daai twee. So ons kan klaar sê, dis nie hierdie antwoord nie, want H3PO4 is een C. En H2CO3 is ook een C, so is nie daai twee antwoorde. H2PO4 of HCO3 minus. Nadia, kan jy sê, wat een van hulle twee is die sterkste? Ek is nou nie seker, juffrou. Ok, kom, ek vraag vir jou vraag. Is, weet jy, of H3PO4 een sterk suur of een swak suur is? Nee, juffrou. Okay, nou, ek gaan vir jou dit sê, dis H3PO4 is een sterk suur. Hoe sê jy? Dit help, juffrou. Ok, so wat weet jy dan van die gekonjugeerde basis? Hy is swak, juffrou. 'N sterk suur het 'n swak gekonjugeerde basis. So HCO3 minus gaan 'n sterker basis wees, want
H2CO3, koolsuurgas, is een zwak suur. So dan gaan sy maat een sterk basis wees. So die rechte antwoord is nommer B. En nou is Pocky baie opgewonde, want Pocky ken nou een klomp termen. Nadia, kom ons gaan nou gauw vinnig deur die 6 wat jylle gekies het. Jy mag jou 2 eerste sê. Oké, juffrou, so een amfoliet is een stof wat soos een suur of een basis kan optree. Dis reg. En dan juffrou, by die definitie van suure en basisse moet ek al 2 sê. As jy al 2 onthou. Oké, juffrou, so die Arrhenius teorie vorm suur hydronium ione wanneer dit in water oplos en een basis vorm hydroxied ione as dit in water oplos. Dis reg. En dan by die Bronsted-Lowry teorie is een suur een protonskenker en een basis is een protonontvanger. Dankie, baie mooi. Ben, is jy volgende aan die woord? Ja, juffrou. Jy kan maar begin. Juffrou, ionisasie is wanneer 2 molekules in 2 ione verander. Dis fantastisch, dis reg. Ja. Protolyse is die oordrag, dis die oordrag van protone in 'n suurbasisreaksie. Baie dankie Ben, dis reg. Andrei? Ja, juffrou. Dissosiasie, dis nou amper die teenoorgestelde van ionisasie. Ja. So dit is die afbreek van een stof in sy kristalrooster en dis nie chemiese reaksie en dis een fysische reaksie. Ok, want dan was klaar die ione. Dis 100% reg? Ja. En as nog een punt daar wat ek nie kan onthou nie, juffrou. Nee, dit is genoeg. Jy het nou genoeg van dissosiasie gesê. Dis reg? Ja. En jou ander een is sterk en swak sure. Of wat die een het jy gevat? Sterk en swak suur, juffrou. Ja, nou wat maak een sterk suur wat een swak suur nie maak nie? Juffrou, sterk suur ioniseer volledig in water en lewer 'n hoë konsentrasie van H3O-ione. Dis 100% reg en 'n swak suur doen dit baie onvolledig. Nee. Ja. Ok. Julle drie het regtig mooi geluister. Ek hoop allemaal wat geluister het, ken nou 'n paar nuwe terme, sodat ons na die volgende sessie van suurbasisse kan gaan. Ons is nou aan die einde van sessie 11. Baie dankie.